Hi daar, Slaaiblaar, en welkom bij hierdie episode van Rowlands Rendezvous. Johan Ungerer Signature Events en Lasting Legacy Entertainment in samenwerking met The Makering Zoo en Empress Palace bied aan een showstopping banksing sessie, saam met Bobby en Carleen van Jaarsveld, wat vir die eerste keer samen vertoning gaan wees, alles ten bate van Hannah Charity. Ek praat vandaag met Carleen waar sy verklap wat precies ons kan verwag van In Ons Skoene. Ek is hier by die studios van Unmissable Makeup, saam met Carleen van Jaarsveld. Hallo. Welkom by Rowlands Rendezvous. Carleen, ek wil by jou hoor, wat was die voordeel op school om so aantrekkelijke boetie te hê? Wie like, is my boetie, bly weg, of het jy enige voordele? Nee. Nee, ek weet nie of ek een voordeel uitgetrek het nie. My broer was wel baie kwaai met my, okay. Of was ek die ouer een geweest. Oké. Okay. So, ja, ek weet nie. Hy was maar nog altijd my boss in a way, of dis wat hy dink. Protector. Ja. Na school was het nogal so. O, oké. Okay. Ja, maar het hulle nie geweet, ek is beste pannen met sy girlfriend. Oh, okay. Ja, so dat was dus. Loophole. Stay away. Sexy, yo. Tata. Nou, jy was op die danscompetitie en een wenner van Strictly Come Dancing, wat amper een eerste was van Suid-Afrika waar sterre deelneem aan, soos een danscompetitie. Wat is advies het jy vir mense wat tans deelneem aan Dancing with the Stars? Dit is een crazy experience, maar het is een ongelooflike experience en het is iets wat jy nie weet in jou leven gaan doen nie. So, ek sal sê, gaan voluit, jy werk jou gat af en jy denk, dit was net nie soos einde nie, ek kon net slaap iewers, maar dit is het is net het tijdperk van je leven. So go all out, give it your all en ja, lei jezelf, maar geef je beste. Ja. Hard work pays off. Ja, want dit is net iets wat je weet doen, persoon. So, het is iets amazing om af te tikken te zeggen, ik heb het gedaan en ik heb mijn beste gegeven, dat is krijg. Nou, jy is al obviously geruime tijdje in die muziekbedrijf en redelijk mensen, ek voel mensen, as jy dit nie weet, Carleen is nie, dus kom naar die club uit, nee. Maar jij met elke album ons wat jy doen, is dit soos nie reinvent jouself nie, maar soos jy top jouself die hele tyd. Wat motiveer jou om elke keer letterlik jouself te top in elke album release? Wel, ek denk, obviously groeie mense, mense word ouder. Ek kyk gister vir myself so in die speel en ek sê vir my man, oh my word, ek het ouder geworden. Jy sien het en jy sien het in jou life en jy weet dat jy het ouder geworden is. En obviously word jou mind ook ouder en jy het bietjie meer geleer aan die leven. So, elke keer is jy maar eindelijk bezig om te skryf oor life experiences en dit wat jy nou op die oomblik deurgaan en gitter sien. En ek denk, dis is jy altyd bezig om te evolve. So, met ander woorde, jou muziek evolve ook. En ek hou eindelijk ons van rock muziek. So, dit is gewoon baie moeilik om jy altyd in die pop te bly. Ja. Gedurende die uitsending van In Jou Skoene wat op jou was, en die heruitsending, ek denk hier die tissue-mark in Suid-Afrika is opgegaan, want daar was, you know, mense het soos een misperception van wat het is om een sekere werk te doen of om op die straat te bly of, you know, allemaal gedurs. En daar was ook baie emotional responses van jou en jou boetie af. Wat sal jy sê, hoe dit jou leven verander? Wel, jy sê, ek dink in elk opsig, vir my is die interessantste van die leven om met mense van verskillende klasse te communikeer en te hoor wat is hulle story en gedurs. Ek was nog altyd so, so dit is nie net eindelijk vir die show nie. Ek dink ons dit was my en my broers concept om het so te maak. Ek dink omdat het so is vir ons in die regte lewe, verstaan, ons hou nie net van die sekere type klas mens of wat ek al, ons kan nog ons mingle met allemaal en ek denk ek en my broer kan heavy common wees, so verstaan, so ons, ek weet nie, ons kan ietsie van alles, ek voel eindelijk in die rent, ek is bietjie common, so dit is net vir my, ek weet nie, so iets wat iemand ook sien as common voel ek ook as, hey, ek en jy het liek, dit is lekker, ons is op diezelfde vlak. Nou, dit is die eerste wat jylle officially saam een show amper bring vir die Suid-Afrika, as ek so kan sê, want jylle het al saam opgetree hier en daar, maar wat het jylle laat besluit, hier is een official show in ons skoene, wat jylle saam gaan doen? Ja, wel, ons het maar meestal, die shows wat ons al saam gedoen het, was ons eindelijk nie saam geboekt door een kliënt, sê maar, in die boeke, Carleen en Bobby show, so dit is nie iets wat ons
collaborative gedoen het nie. Ja. So dit is die eerste keer wat ons soos 'n produksie doen en ons doen die hele show saam en ons werk dit saam uit en ja. So, dit is heeltemal 'n nuwe ding en ek dink ook die mense vra so lank vir dit en ons het nog altyd gesê ons sal hier, ons sal hier, ons sal hier. En dis nou hier. So, ja. 21ste Maart. 21 Maart in Empress Palace, ja. Moenie vergeet nie. Kampie ticket. Kandasse, kinders en kykers, dit is ongelukkig al vir hierdie episode van Rowlands Rendezvous. Om seker te maak jy mis nie die lewendige vertoning van In Jou Skoene die 21ste Maart by Empress Palace nie, besoek gerus Kampie Tickets se website. Ook vir die wat geheueverlies het, kry jou nuwe Blush Magazine. Daar's ons 'n mooi al die detail daar binne. OK. Let ook op, die kaartjies range van R250 na R600, maar T's and C's apply, want vir die wat 'n VIP kaartjie koop, kry 'n goodie bag by ter waarde van R3000. Nou dit is luxury brands wat in die volgende week bekend gemaak word, but I guarantee you we will not disappoint. OK. Baie dankie dat julle gekyk het. Onthou ook om te subscribe op my channel vir future entertainment en sien julle op die volgende een.